Staan ek vandag voor die N135 Verso. Wat hierdie trekker interessant maak, ons het die lift and load funksie op sy laaigraaf. So hierdie trekker is dieselfde as wat 'n steerreekse, die Verso wat almal sal ken, wat met skerms presisie gereed is met elektrohidrolies, kan al die vloeie stel, alles. So basies 'n vol tegnologie trekker. Hierdie laaigraaf wat hom is in die fabriek opgesit en hy kan weeg. So enigiets van bale, jy kan bulk bags, jou laaigraaf werk, wat ook al attachment jy voorop sit, kan hy jou vragte vir jou weeg. Jy gaan letterlik in die baal in, jy druk die knoppie, jy tel op en hy sal vir jou gewig gee. Hy self elke gewig met die tyd wat hy geneem is en op elke taak wat jy op die skerm opstel, sal hy vir jou totaal vir elke land of lorry of wat ook al jy opstel om te laai. Wat ook baie lekker is, jy kan dan al daai goeders, jy kan 'n flash stick indruk en hy sal daai hele tabel vir jou in 'n Excel spreadsheet vir jou gee. Wat die lift and load op die trekker ook ander skale maak, hy het twee posisiesensors op die laaigraaf. So hy sal deur sy reeks, soos hy optel, sal hy die baal weeg of die wat ook al jy weeg. Jy hoef nie presies op dieselfde plek te stop of enige so iets nie. Hier voor my het ons die Novacat X8 van Pottinger. Dis 'n 8 meter snyer kneser kombinasie. Ons het vandag bietjie anders op die trekker gehak. Op die Valtra wat natuurlik agteruit kan ry. Jy kan hierdie kombinasie ook opbreek en hierdie snymasjien hier aan die voorkant van die trekker sit en hierdie snymasjien op die agterkant, as jy nou nie kan agteruit ry nie. Ons het dan ook ons Pottinger harke, die Braziliaanse A134 ook met 'n laaigraaf op. Die Reiter Merger wat ook vir lusering altyd 'n wenner sal wees. En dan die APV saaiertjies wat enigiets van tef of iets soos wellem tot en met koring, sojas, groot sade ook basies alles kan saai.